5 Oktober. Ons is volkome in Christus, deur die gebooie in elke besonderheid te onderhou. En hy wat sy gebooie bewaar, bly in hom, en hy in hom. En hieraan weet ons dat hy in ons bly, aan die Gees wat hy ons gegee het. 1 Johannes 3 vers 24. God vereis dat ons in die kleinste besonderhede van die lewe getrou moet wees, om te waak oor ons woorde, ons gesindheid en ons dade. Om dit te kan doen, moet ons volkome selfbeheersing ontwikkel en dit sal voortdurende, onophoudelike waaksaamheid van ons vereis. As die eie ek onder beheer gehou kon word, sou ernstige foute tuis en in die sakelewe vermy word. Baie gesinslede het die gewoonte om los, onverskillige dinge te sê en die gewoonte om te terg, om krasse woorde te besig, word al sterker na mate dit beoefen word, en sodoende word baie afstootlike dinge gesê wat die Satan se stempel dra en nie God se nie. As mense wat hulle aan driftige woorde skuldig maak, net die gidsboek wil bestudeer en opreg daarna streef om sy vereistes te ken en na te kom, as hulle sy voorskrifte net prakties wil toepas, watter verandering sou daar nie in woorde en in gedrag wees nie? Elke verhouding in die lewe, elke verantwoordelike posisie, elke geneetheid en gewoonte, elke gemoedsstemming moet geruim word met die groot standaard van geregtigheid, die gebooie van God wat uitermate wyd strek. Ons moet eenvoud van hart hê, sodat ons kan verstaan, en gewilligheid van gees om al die leringe van Gods woord te beoefen. Die hele denke moet deur die Heilige Gees gedaante gegee word. Die krag van God sal hom met die mense pogings verenig as ons ernstig verlang om volkome in Christus Jesus te wees. Die Here sal elkeen help wat hom met die hele hart soek. Hy sal die lig van die lewe hê en daardie lig straal uit die lewende woord. Net soos die sonlig warmte aan die hele wêreld gee, so sal die son van geregtigheid sy lewegewende strale in die hart uitstort.